Silent, silent. Yes. Hoe lyk dit, my broer? Hè? Ag nee, wat rustig, rustig. Kyk hier, um, man hier so man, ek wil gou vir jou gevra het, sê gou vir my, jy speel mos vir Boland nommer 10 op die huidige oomblik, as ek reg? Van die bank af, ja, maar jy is reg, ja. Nommer 10 van die bank af. Maak nie saak nie. Hoe voel daai om van die bank af te speel? Wat 'n mindset moet jy hê as hy 'n player is wat nou nie eerste keuse is nog noodwendig nie? Kyk, nee, die ding is as jy op die bank is, jy moet 'n impak kan maak. So vir my is dit maar net 'n ding van om die energy te bring en impak op te bring op die veld en dan ook te kyk wat die defenders of wat ook al in die game aangaan en wat is die game se situasie en dan speel ek daarvan af, ja. So Vertel gou my 'n bietjie van jou journey. Hoe het jy gekom tot sy's 22 jaar oud huidiglik en sy speel vir Boland professioneel rugby. Wat was jou journey as 'n youngster, 11, 12 years old? Hoe het hy gelyk? Wel, okay, so ek kom oorspronklik van Vredenburg af. Ek was in Eden Primêr in Vredenburg en baie goeie skool gewees. Opvoeders baie mooi na jou gekyk en ook aan jou geglo, nie net in jou sport nie, maar net vir die mens wees wat jy is. En ek het begin rugby speel toe ek 7 jaar oud was, toe ek 11, 12 jaar oud was, onder 11 eerste keer was ek kaptein genoem. En toe onder 12 toe speel ek vir die eerste keer, represent ek vir Boland ook onder 12 interprovincial. So ja. Journey so. Toe sy 12 was en sy was vir Boland gekies, het sy daai tyd geweet dat sy gaan 'n professionele rugby speler word of was dit 'n droom van jou altyd of wat het gebeur in jou lewe daai tyd? Om eerlik te wees, het was altyd 'n droom van jongs af. Ek het altyd met my pa langs die veld gesit op Vredenburg Rugby Club, maar die droom het eers waar begin word toe ek onder 12 Boland gehaal het en toe glo ek, nee, maar ek kan hier so speel en ek behoort hier so, ja. Lekker. Wat se advice het jy vir 'n jong laaitie wat nou 11 jaar, 12 jaar is? Kyk, hy word in die A-span gekies huidiglik, maar sy droom, sy passie is om 'n professionele rugby speler te word. Wat se advice kan jy vir hom gee? Om eerlik te wees, moet net nooit hoop opgee nie, sal ek sê. Hou aan hard werk, want obviously jou talent is wat vir jou tot daar gebring het. Dit gaan nou net oor hoe hard jy werk. En ja, jy moet die extras insit en jy moet net nooit ophou glo nie. Enigiets is moontlik in die lewe en bly sterk, veral in die kop. So sê vir jouself, jy is wie jy is en jy is wie jy dink jy is. So hou net daai stukkie. Sy is wie sy is en sy is wie sy dink sy is. Ek like hy stukkie advice. Ook favorite ding om te doen in 'n game. Vertel ons. Ja, definitely a show and go. Van 'n scrum af of van 'n faceplate, definitely a show and go en dan gaan skoor jy onder die palle. Miskien met 'n goosie ook by om die fullback te beat. Ja, definitely. Alright, sê gou vir my, as 'n show and go jou ding is, jou go-to ding is dit iets wat sy oefen alleen? Is sy 'n ou wat alleen oefen? Na oefeninge, voor oefeninge, het sy so 'n mindset? Ja nee, definitely, en vir my is dit ook net 'n ding van instink, maar ek oefen dit ook self, soos net om my voor te berei vir sulke tye moet jy gefokus wees in die sens van jy moet opkyk of jy moet kyk langs jou waar die spasie is en jy moet dit kan identifiseer. So ja, en ek werk ook klub wat op my eie op afdae moet die werk hou nooit op nie, so jy kan daar is net 'n ding van, soos hulle altyd sê, jy kan nooit die beste wees nie. Daar is altyd place for improvement. Ja, so iets soos hulle daar sê, ja. So watter advice het jy vir hy jong man? Hy wil net show and go. Hy wil net 'n goosie gee. Hy wil net grabbetjie deur die gat gee. Wat advice het jy vir hy? Maar soms is dit nie altyd die regte tyd om dit te doen nie. So wat kan jy vir hom sê nou? Ek sal net sê is kies jou oomblikke reg, veral soos hier aan die einde, op die laaste 20 minute, laaste 10 minute waar die ouens 'n bietjie moeg is en daarso moet jy kan excel en dan moet jy op full focus wees en dan moet jy daai kan excel, ja, daai space kan exploit. So, Ja, dankie meneer. Het was lekker om met jou te praat. Ja, dankie, Laaste Jonah. advice vir enige ou wat sport wil doen. Wat sal jy vir hom wil sê? Onthou net, jou droom is nooit te groot nie. Hou aan droom, hou aan sterk wees en onthou, soos ek gesê het, jy is wie jy is en jy is wie jy dink jy is.